Shell Eco Marathon is een competitie wat reeds in 1939 begin het, toe twee Shell wetenskaplikes besluit het, hulle wil kyk wie kan die kar bou wat die verste kan ry op 1 liter brandstof. Hierdie competitie het verder gegroeid toe in 1985 die eerste Shell Eco Marathon competitie in Europa gehou was. Die competitie word tans wereldwijd aangebied. Die Suid-Afrikaanse been van die competitie het reeds in 2014 begin op Kyalami en dit word aangebied deur die Universiteit van Johannesburg. Die competitie gaan oor energiedoeltreffendheid, so skoolspanne sowel as universiteitsspanne van regoor Suid-Afrika en Afrika word genooi om dan 'n voertuig te ontwerp en te bou en dan om die Swartkopsrenbaan te kom ry en dan die energiedoeltreffendheid van die voertuig ten toon te stel. Die competitie vind basis in 4 kategorieën van propulsie plaas, so jy kan besluit of jy brandstof, diesel, batterij elektrisch of waterstof wil gebruik as aandrijfmiddel vir die voertuig. Die energiedoeltreffendheid word beoordeel in elke kategorie, omdat ons vind dis bietjie onregverdig om kategorieën teen mekaar te laat deelneem. Maar die energiedoeltreffendheid van hierdie voertuie is ongelooflik. As mens dink dat die wenafstand in hierdie jaarse competitie deur die Nelson Mandela Universiteit in Port Elizabeth was net onder 190 km op 1 liter brandstof. Die batterij elektrische kategorie is gewen deur 'n span Voltronics van die Universiteit van Johannesburg waar hulle 'n kar gebou het wat 434 km kon ry op R1,50 se elektrisiteit. Huidiglik per motor is daar net een bestuurder. Een span word gevormd deur 8 studente en dis baie belangrik dat dit wys die studente moet die kar bou, want dis waaroor die kompetisie gaan, is om 'n platform te bou vir studente en skooliere om dit wat hulle in die klaskamer te leer ten toon te kom stel in 'n praktiese omgewing op die renbaan. Kyk, ons kyk nie spesifiek na 'n kategorie nie, as gasheer van die kompetisie moet ons maar objektief bly, alhoewel die batterij elektriese kategorie baie populaire kategorie is, kan ek dit maar noem, omdat dit 'n redelike goedkoop en 'n maklike kategorie is om in te skryf in. Soos wat jy sê, die brandstofkategorie, dit val maar terug op ru-olie en ru-olie is besig om skaarser en duurder te word, so dit skep maar 'n probleem binne in daai kategorie. Waterstof is 'n baie moeilike kategorie, maar dit is baie doeltreffende kategorie omrede die enigste afval wat jy het van 'n waterstofkategorie is basies gewone drinkwater wat dan onder die kar uitdrip. So tussen die 3 kategorieë probeer ons die fokus maar plaas op waterstof sowel as batterij elektrisch. Maar, soos wat die Engelse sal sê, internal combustion is maar 'n kategorie wat altyd sal bly.